Elkeen van my broers en susters in die huis van die Here, wat 'n wonderlike voorreg is weer in naam van ons familie. Dit gaan saam wees in die teenwoordigheid van ons Koning Jesus. Amen. Ons is ingesaai, die woord verklaar daar waar 2 en 3 in sy naam vergader. Daar is hy in ons midde. Hy is vanaand die Here gas in ons midde. Kom ons geniet onsself in sy teenwoordigheid. Kom ons staan, en bid ek vir ons, dan gaan ons lekker saam sit tot eer en verheerliking van sy naam. Here, baie dankie vir die besondere voorreg wat ons vanaand het om ons familie net te kan saam wees, Here, in die teenwoordigheid. Kom vanaand, Here, ons is dankbaar vir Here. As U vanaand hier so is, weet ons, Here, dinge kan nie dieselfde bly nie. Soos ons ingekom het, gaan ons anders nie uitstap, want U is hier so, Here. En dankie dat ons weet, Here, so veel angstig rond te kyk, want U beloof ons, U sal ons nooit begewe nie, U sal ons nooit verlaat nie. Elke koorvers wat vanaand gesing sal word, Here, dat vir U soete geur sal wees, Here, elke getuienis wat sal uitgaan, Here, dat ons nie vir onsself slou nie, maar dat ons vir ons familie, vriende, kollegas daar buite kan vertel, tot stigting, tot eer en verheerliking van U naam. Kom nou en bly in die diens, onder die kosbare bloed van Jesus, wat gebed in Jesus kosbare naam. Amen en amen. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, mighty God, Prince of Peace is He. Saving me, lifting me from all sin and shame. Wonderful is my King, the brilliant He. Oh,
Hallelujah. We are in. We are connected with the sound. Oh, we are children of the kingdom. We are family. We are one. We are headed of the
lekker so van sin en dan hy net by die van wat ons ek sal begin dit op. Glory, glory to God, the shoulder ransom sea. Glory, glory to God, the everlasting King. Praise Him, hallelujah, to our eternity. We are waiting.
meneer. Net vir 'n oomblik. Ja, as is so 'n bietjie wind gesaai, ek sal maar sê, die wind het maar die werk gedoen vandag. Ek sal nie sê ons het nie. Die wat die is wat die wil wees, hè? Amen. Ek wil net gou, ja, ons begin met die regte ding. Ek gaan dit ook maak vir getuienisse. Daar is baie wat verskoning gemaak het, net so tussen my en u. Daar rarig mense verskoning gemaak. Ek gaan ook maak dat ons gaan getuig. Maar ek wil vanaand ook iets anders te doen. Ekskuus, ek het eers gesing. Ek voel ek is so. Daar's iets wat ons wil doen en ek is eintlik bly ons is ook 'n bietjie min. Want die Bybel sê ook, waar 2 of 3 in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. En ek het baie keer nie verstaan altyd wat dit beteken nie. En ons dink altyd, ja, dit is net wanneer dit 2 of 3 is, of wanneer jy by jouself kom en daar's net 3 van hulle wat opgedaag het, en dan moet ons uit die Here se loof en prys en goeders. En baie keer bepaal dit, werk dit so uit, dat ons min is, want dit is die ouens wat bidders is. Jy kan maar gaan kyk, ouens wat nie opdaag nie, is nie ouens altyd wat bid nie. En ek probeer nie eerlik wees nie. Ek wil julle vanaand sê is dat mense wat wil die Here dien, gaan dit wil hê. Hulle gaan werk daarvoor. Ek weet, toe ek as jong seun en ek het vandag daaraan gedink, snaaks nou dink daaraan vandag. As jong seun het ek eintlik het ek het ook vir iemand gesê. So vir as jong seun kon ek nie wag om my bereidwilligheid aan te bied by die kerk. En ek bedoel dit, ek het opgedaag as die pastoor die kerk oopgesit het, staan ek al voor die deur. Ek het altyd met my fiets afgery kerk toe. Dus so daarby ek gebly het. Ek was bevoorreg gewees. Maar ergens moet daar 'n punt kom waar jy meer as net betrokkenheid wil hê, jy moet meer as dit wil hê. Nou wat ek vanaand wil sê is, ons gaan vanaand gaan ek dit oopmaak, ek wil graag hê, dan moet asseblief, moenie nie my los te alleen alles nie, want ons gaan iets doen vanaand. Ons gaan intree vir iemand anders vanaand. Iemand wat nou nie vanaand in die kerk is nie. Iemand wat 'n baie groot saak môre aan het. En ek wil julle geleentheid gee om getuig wat die Here vir julle doen. En julle gaan verstaan hoekom ek nou al die goedjies praat nou en dan gaan ons begin werk maak dan. Ek sê dit baie keer en ek sê dit weer vanaand. Jou getuienis dra krag. Amen. 'n Getuienis dra krag. Getuienis is wat die Heer braak maak. Ek sit en dis my getuienis vanaand en dan kan ek oorgee wie eers wil kom. Ek sit Vrydag aan by mense en ek praat met hulle oor my getuienis. 'n Getuienis wat die Here ons oor my Karin se pad gestuur het. En terwyl ek daar sit, sien ek maar hierdie man en die vrou haal nie hulle oë vir ons af. En na die tyd toe ons weggestaan toe sê Karin vir my, luister, het jy gesien hoe honger is hulle? Het jy gesien wat se passies daai mense meer en luister na jou getuienis? En die vroutjie staan op en sy sê, luister, ek hou jou lippe oor hoe jy lyk, ek hou jou lippe oor jou getuienis. Jou getuienis het my bemoedig my so, want onthou, kerke laat nie meer toe om te getuig nie. En dit is so snaaks, by ander kerk moet hulle afspraak maak met die pastoor om die getuienis te kan lewe. Luister, dit is jou getuienis. So kom gee dit vanaand. As jy nie gaan getuig, dan gaan jy saam met my bid vanaand. Maar ons gaan bid dat die Here gaan antwoorde gee. As jy nog nooit geglo het nie, ek wil vir jou sê, dit wat vanoggend gebeur het in die diens, dit ek net gepraat het, ek het nie uitnodiging gemaak vanoggend nie, juis oor 'n rede. Want mense moet besef, dis nie ek nie, dis jy self wat moet by die Here uitkom. Jy moet daai besluit maak, ek wil die Here aangryp. So ja, die vloer is oop, kom getuig, wie is eerste? Wil jy getuig? Jy weet ek getuig. Bruce is ek vanaand so baie dankbaar om hy so in die Here te wees. Die week was die duiwel nou regtig waar gemerk geweest, broers en susters. Dis Woensdag, as ek DP toe goed te gaan doen. Donderdag kom my voorman
As jonger as my seun, kom hy na my toe, sê my, kom hy maar weer gaan, die ding is nie reg nie. Maar ek vat instruksies, gaan doen het, ek kom in 4 uit, broers en susters, tot my, ek sal nie sê my bitter spyt nie, maar die Here het my getoets daai dag. Of ek gaan kyk, of ek gaan kwaad druk, of ek gaan iets gaan sê. En Ella sê my, man, hoekom praat jy met die mannetjie daaroor nie? Ek sê maar nie, maar is mense rondom my gaan die los. En ek staan net terug, broers en susters, ek het niks gedoen, die Here het alles gedoen. Jy weet, Vrydagoggend, die stuur die kom wat ek wil wegstuur, my baie duidelike boodskap. Hy het my sleg gesê dat die 7 minuutjie al, as jy ek los het nie van die Here, broers en susters, ek het nie kwaad geraak oor het. In die verlede is ook om sommer rondop gesê hoe gevoel het, maar ek het net gevoel, ek moet terugstaan. En die Here het die werk gedoen. Jy weet, gister, as ek nie op bystand is, sit ek my gewoon af. Ek nie af nie, ek sit op sy, ek hou nie van mense met my praat en al weet. Gistermiddag, ek en Ella Brens en ek maak ek gewoon op en ek sien hier kom thuis, ek sê, o Vader, dit nou alweer. En ek lees die boodskap, of ek luister na die boodskap wat ek op my stuur. Hy sê my, Marius, ek wil jou net om verskoning vra op die manier wat ek met jou gepraat het. Broers en susters, ek het niks gedoen nie, ek het alles net in die hand van die Here gelos. Ek het hom, ja, dit is iets vir my te kosbaar, jy weet, die Here werk op 'n snaakse manier met die mens. Beteken voor jy wil opvleend raak, dan draai die Here die briek aan, dan moet jy net stil bly. En ek weet, ek staan as die binnekant te getuig, en ek sal nooit vergeet, jare terug is, dink is 1993 by die konferensie was. Ek ken nie vir Pastor Johnny van Wyk, ek het hom al nooit in my lewe gesien, ek het maar net altyd gehoor van hom. En ek kom daarvan, ons is 'n klomp jong mans wat by mekaar is, ek sit in die tweede huis so, maar langs my is 'n klomp jong seuns, hulle giggel en lag en ek is maar bly maar chipstop broers en susters en ek hoor kom iets is nou nie reg nie, iets begin blaas nie so. Broers en susters, ek het dit nog nooit in my lewe gesien en daai Here trek hy man in 'n kodans weg. Ek het nog nooit gesien 'n persoon kan kodans op 'n bank so sonder dat hy die ding raak. En daai mense daai persone en ek openbaar hulle sondes vir hulle, wat hulle sit en dink. Wat ek gesit en dink, die Here openbaar my nou wat ek gedoen het. En ek nie in die bidkamer gaan bely nie, broers en susters. Ek moes voor in die kerk kom staan en openbaar belydenis voor hy hele gemeente gedoen het. Oor die 2000 mense. Dis waar ek verlossing gekry het in dit, broers en susters. En ek wil vanaand vir die Here dankie sê. Ons moet hierdie bediening van ons wat leer wat ons het vanaand, broers en susters. Die ander kerk hier rondom ons. Ek kraak hulle nie af, maar hulle nie wat ons het nie. Ons moet vas, ons moet dit koester vanaand. Ons moet dit nie net vir onsself en ons moet dit vir mense daar buite kan gee vanaand. So probeer praat baie keer as ons moet dit nie vir ons hou nie, ons moet dit vir die mense daar buite kan gee. Dis hoekom ek is baie lief om dinge te praat wat die Here in my pad gedoen het. Ek het vir ure besig om my Here vir my op my pad te doen. Ek prys hom daarvoor. Amen. Wat ek laasweek maandag geskryf het. Ek het in die eerste kwartaal 40% gekry en ek is nie 'n kind wat goed is in geografie nie. Maar toe my toets die kwartaal kom, toe glo ek kon nie met 'n 80% uitstap nie. Maar ek het alles geleer in my handboeke en in my boeke. En die aand voor my toets, toe bid ek en 2 dae later stap ek met 'n 80% uit. Goeienaand broers en susters. Pastoor het vanoggend 'n dinamiese woord gehad. Ja, maar ek is 'n bietjie emosioneel, my man is weg van Amerika toe, so dis maar dis 'n groot aanpassing. En toe ons besluit het, toe hierdie ding op ons pad gekom het, dat ek is 'n anti-Amerika vroukie.
ek het gesê, dis nie 'n God se hande nie, maar toe hierdie ding oor ons pad langs kom en daar het ons vir pastoor en suster Karin die môre geloop en ek het vir hy gesê, hy mag nie vir pastoor sê nie. En hy so aan, jy ken ons nou maar jou man, daar's 'n sekere way, hy so vir pastoor kyk, dis ek ag, nee, Jesus. Nou nie sê hy het klaar vir pastoor gesê nie. Maar ja, hy het pastoor ons 'n vertroue geneem en vir hom gesê, maar ek het 'n rede gehad hoekom ek gevoel het, wat ek hom gesê het, ek moet nie vir pastoor sê nie. Maar baie keer sien iemand iets negatiefs raak in hulle sê woord, dan is dit nie 'n woord wat eintlik van die Here afkom nie, dis soos 'n negatiewe woord, ek gaan nie 'n ander woord gebruik, maar in elk geval, en ons stap toe die pad, en hy moet gaan vir sy visum in Kaapstad, heeltemal stil gehou, dis 'n handjie vol mense wat geweet het, handjie vol mense het saam met ons gebid, en daai oggend voor ons uitgaan, vat ek my man so, en ek vat sy hande, en ek bid, en ek sê, Here, net U wil, nie ons wil nie. Maak nie saak wat my omstandighede is nie, maak nie saak, ek sukkel om my ordentlike kaart en ek sukkel om dit nie, maar God net U wil, want ek weet, wat is dit om uit die wil van God uit te beweeg. Die vorige keer toe ons hier weg is, Gauteng toe ons uit God uit se wil beweeg, ek het teruggeval, hy het teruggeval, ek het nooit gedrink nie. Toe ek Gauteng toe was, het ek geleer wat is dit om te drink. En so ek wil nie uit die wil van God uit beweeg nie. Daar's nie 'n manier nie. En hy kom toe en hy kom toe ek op my bench, maar toe hy se afspraak was 9:30 gewees en ek sit so, ek is nie 'n musiekmens nie, glad nie. Hy is baie lief vir musiek. En ek sit so en ek, nou moet ek my mos te wag vir hom om goed en ek my kop hard ver weg en ek sit daar so en ek praat met die Here en ek sê, Here, nog steeds net U wil. Maak nie saak wat ons begeertes is nie, maar net U wil. En ek ken nie die liedjies, ek ken nie so Spotify nie, maar ek sien naam byvoorbeeld as Spotify iets sê. En daar kom 'n lied op en sê, vertrou my nou. En ek begin die lied te speel. En die lied praat van 'n kruispad wat pastoor vanoggend van gepraat het. Wat die persoon sê, Here, ek is moedeloos, ek weet nie wat ek kan toe moet ek gaan nie. Maar dis op die oomblik wat my man se afspraak is om hierdie man te sien, om oor te gaan. En ek luister die lied en ek pos hom eers en ek gaan weer terug en ek luister na die woorde. En eventually toe my man my bel en sê ek moet hom kom haal. Daai omsade wat hier sy naam is, het hom een vraag gevra. En hy het met hom gevra, waarheen gaan jy? My man het nie adres gegee nie. Hy het net gesê, want hy was so op sy senuwees, hy het net gesê, Minnesota. Dis wat hy gesê het. En hy het hom gesê, jy's goed gekeer. Maar wat ek vanaand vir julle wil sê, is hierdie pastoorspaar wat hier so sit. En ek is nie jong hulle weer om te plaas nie. Ek is jong te getuig om te sê, hoe hierdie mense jou aanvat, en saam met jou bid, en die woorde spreek, oor jou lewe, of oor jou huwelik nie. Voor ons opgegaan het met hulle afspraak met ons gemaak, en met ons gepraat en my, so kalmeer, maar toe ek is nog steeds opgesit, ek nog steeds sê, my man moet gaan nie, maar dit is nou daar, hy moet gaan, dit is nou klaar, dit is verby. En die manier hoe hulle dit hanteer het, en die manier hoe hulle met ons gepraat het ek so 'n rustigheid gees in my hart gekry. En ek wil vanaand vir die Here dankie sê, soos broer Marius hierso sê. Mense, weet julle wat het ons is? Ons het 'n juweel hierso, wat God vir ons gestuur het. En ons moet elke oomblik gebruik, soos pastoor nou gesê het. Ek kan na hom toe gegaan het en ek kan hom my hele getuienis vertel het. Maar as hy my getuienis vertel, is dit nie sy getuienis nie. Die getuienis se krag dra nie soos wat ek dit moet vertel nie. En ek is so bly. En ek gee die Here al die lof en al die eer, laat dit oopgemaak word, laat die getuig kan word van die volgende
Susters vanaand. Ek wil dit met julle deel. Ek staan vanoggend aan die banke. En julle moet nou nie verkeerd verstaan vanaand nie. In my lewe het ek op my kerk gekom na mense te kyk nie. In my lewe het ek op my kerk gekom om na 'n pastoor te kom kyk nie. Maar ek staan vanoggend daar en in my gees, ek is altyd by myself, ek sal die bank uittreë. As my kinders om is, dan sluk, give me my space, dis net wie ek is. En toe my oë oopmaak, sê die Here vir my, kyk hoe styf het ons kerk geraak. Nie hierso nie, die kerk. Kyk hoe styf het die kerk geraak. En ek kom terug, Brendan het nou so geraak daar agteraan, ons is 1 jaar, besoek ons dispatch, en ek van Liz, Anita van der Berg, is hier op dispatch. En pa was ook in die bediening vir baie lange tyd, en ek nooi hom die aand saam. Hy sê vir my, nee, gaan saam. En ons die aand ingekom, en toe sy hom gewaar, het sy niks gesê, sy het net so gesmaal. En die aand toe hy uitloop, hy sê my Benny, toe daar sit, toe so rustigheid oor my gekry. Hy sê, maar gaan oor aan wees aan. Hy sê, dit my nuuskierig gemaak, met sy woorde. En die tweede aand het ons saam gegaan, ek kan nie onthou die tweede aand, die derde aand, dat hier gebeurtenis was nie. Maar sy gee uitnodiging, sy sê, die Here sê vir maand, gaan ek jou losmaak. En my pa staan op en ek dink losmaak, hy staan in die bediening, so waarvan kan die Here hom losmaak? En dit is so 'n platform wat jy by die trap ons opgaan. En toe sy voet op hy eerste trap sit, toe begin hy spin. En as ek spin, dan sê vir jou, Tanya staan op en draai vir my honde. 90% van die tyd gaan die clockwise gaan. Maar pa spin anti-klok. En hy spin. En sy staan in sy bediening, sy sê los hom. Sal sy sê, los hom. En hy spin. Die broer suster, dan kom hy tot op die punt. En dan spin hy. Maar hy val nie van die stage af nie. Ouens keer, sy sê, los hom. En na so 2-3 minute se spin, val hy op die grond en sy sê, gooi hom toe. Sy sê, sy mantel, en sy gooi hom toe. En toe sy daar opstaan, sy sê, ja, moenie dat die duiwel vir jou steel nie. Moenie dat die duiwel jou bediening vir jou steel nie. Sy sê, die wêreld en die mense in die kerk het jou so vasgedraai, die Here het gekom vanaand, te draai jou 'n bietjie los. Ek wil vanaand vir julle sê, as ons hier is, dan is jy hier vir 'n rede. As jy die naam van die Here groot maak, doen dit in volheid. Vergeet jou vrou, jy wys kan jou vrou vashou. En ek het niks daarteen dat ons mekaar vashou en druk in die kerk nie glad nie. Maar as jy hier kom, wees hier vir die rede. Ek wil die naam van die Here groot maak en ek wil ontvang vir die week tot in jou volheid. Steek jou hande op, sing tot volheid van die Here en kyk wat hy vir jou gaan begin doen. Amen. Raak stil. Kan jy nie sing? Ek op 'n aand vir die Here dankie sê vir môre se boodskap. Dit was ek. Dis ek wat die daai punt vloei gekry het. Die dag toe die Here my siel kom en ek dink, ons is in die PPK kerk. Was bewonke was daar. Dis nie hy nie, die Here. Maar daar was 'n uitnodiging gewees. Die siekes, die wat gebed nodig het. Ek is daar saam met vriende en die suster Anna sê vir my staan op. Dis met jou van die Here praat. Maar ek is daar, ek voel dit. Ek word nie die kerk nie.
Want ek is bly. Oh, Nou, ek het er nie gekom het. ja. Wat pastoor sê, ek is vandag in pastoor Monty Elof se spreekkamer, bidkamer, noem het wat jy wil. En hy sê die Here het hom gewys is vanaand 'n suster in die kerk. Ek was nie van die kerk nie. Sê die Here vir hy sê die Here wys my, sy het 'n groot probleem as sy gewillig is en sy vanaand vrymoedigheid neem. En gaan die Here haar genees. En ek kyk so af, weet ek kom my NG Kerk kyk. En ek sien maar ek het dan nie my bakskoen aan nie. Ek het met blommetjies op. Het het gereën daai tyd vir ons. En hy sê, hy die volgende sê, suster, jy het 'n wit hoed aan, jy so en so aangetrek, moenie na jou skoene kyk nie, kom vorentoe die Here wil jou genees. Amen. Ek vat vrymoedigheid, ek kom vorentoe, daar staan baie mense by die pastoor en sit en baie mense staan waar reeds uitgekom. Hy bly roep na my en toe ek opstaan, toe sê ek prys die Here en my suster kom staan op die verhoog. Hy sê ek gaan nie nou met jou bid, ek gaan nie nou met jou bid nie, ek gaan eers vir die ander mense bid. Sy vroukie kom staan by my, sy sê vir my, ja, ons is nou by jou. Broers en susters, dit voel vir my so verwarrend gevoel daai aan. Almal bid, almal mense praat tale en alles. Maar ek raak met die Here besig en ek sê, ag Here, wees my genadig, as ek al wat ek gesê. Volgende oomblik is ek weg. Toe sien ek die waterstrome kom so af. En weet julle, die Here wys my hele lewe. Alles wat ek gedoen het, tot op daai aand. En ek het begin te bid en die Here om vergifnis gevra, die Here gevra my te help. Ek weet nie hoe lank was ek weg nie, ek weet nie hoe lank het dit gevat, of het 'n ewigheid, hele aand was, of wat nie, maar al wat ek weet, is toe by myself kom, dus ek genees. Halleluja. Tot vanaand toe kan ek sê die Here is goed. Die Here is my herder. Die Here is my helper. Jy weet, broers en susters, wat moet ons voor oppas? Dat ons nie ons oog op die mens hou nie. En dan val ons. En die grootste ding is om jou vrede, jou blydskap te verloor in die Here. En dit is wat die vyand agter is. As jou vrede weg is, dan het jy nie krag nie. Het jy nie 'n lus nie, het jy nie vrymoedigheid om met die Here te praat nie. Ek het baie geval, ek het baie opgestaan, die Here het my baie gehelp om my opgerig weer. En vanmiddag terwyl ek so met die Here praat, sê ek, Here, ek kan nie goedheid nie beskryf nie, want die Here het my van 'n rugoperasie bewaar, die Here het my heupoperasie bewaar, ek het nie gegaan vir dit nie, die Here het my genees. Ek het een aand môre, is ons in die baai in die kerk, en ek het die brief in my Bybel, en Dr. van der Berg sê nie, ek moet na Dr. Steenkamp toe gaan, ek sal moet gaan vir die heupvervanging. Ek sê, Here, U het soveel vir my gedoen, U kan my heup genees, die môre, kom die krag van die Here oor my, ek voel nie, ek kan nie oor, dan sê my heup is beseer. En 'n suster kom in die baai, sy stamp so aan my en sy sê vir my, ja, wees gehoorsaam. En ek gee oor. Julle kan vir Linus van die kerk, hy is oralis in die baai. Hy kom na my toe en sê vir my, Tannie, wat het gebeur? Jy het vanmôre, jy 'n nuwe salwe of 'n nuwe koordans wat jy al wat ek weet.
Die Here terwyl ek oorgang raak die Here my aan. En ek is die volgende dag dokter toe en hy sê vir my, ek kan dit nie glo nie. Ek sê ja dokter van die berg, dit is die Here. Ek het nie nodig met daai operasie nie, ek maar daai dokter maar skaap in die nek en dit maar kanselleer. Ek is nie skaam om die Here se naam te bely nie. Want die Here doen te veel vir my. Die Here is vir my rots, hy is my helper. Maar ek sê vanaand vir julle, bewaar julle blydskap. Bewaar julle vrede, want as dit weg is my broers en susters, dan poeit jy die duiwel jou en jy het nie daai moed en daai krag om op te staan en na die Here toe terug te gaan nie. Maar ek dank en ek eer die Here dat ek vanmôre na hierdie boodskap kry ek my bevestiging. Die Here is my helper, die Here is my vertrooster, die Here is my alles. Ek loof en ek prys hom vanaand. Ek sê vir hom dankie Here vir my moeilike tye gedra. My Here is my goed, selfs my mense siekte. Ek het al onder nou voorgaan sit, al wat nou diep was, sê die morgen dat ek kan nie meer nie. Ek weet nie. En duidelik praat die Here met my. Wie het jou gedra tot hier? Wie het jou gehelp tot hier? Was dit nie ek nie? Staan op en gaan terug. En weet nie, die Here het dinge net so omgedraai vir my. Die Here het my so gehelp, maar jy kan getuig. Hoe moeilik dit was met my man, maar ek dank en ek eer die Here, ek het nie met hom gegee nie. Die Here het my neergedra, die Here het my gehelp tot vanaand toe. Ek is 4,5 jaar as ek weet en nog nooit het ek 'n tekort gehad nie. Nog nooit het ek nodig gehad om te vrees vir die dag nie. Want ek weet die Here is met my. Ek loof en ek dank hom. Hou aan broers en susters, dien die Here voluit. Moenie die Here halfhartig dien nie. Ons het 'n ou broer in die kerk gehad wat gesê het, as dit so koud is, dan sê hy vanaand sal julle sien wie die ware kinders van die Here. Selfs in die bidtier. Maar ek dank die Here, hy het 'n begeerte in my hart geplaas om hom te volg. Al is dit koud, al is dit warm. Ek wil die Here dien, ek wil die Here vashou want ek weet, hy gaan kom, hy gaan spoedig kom. Net soos wat die wind vanmôre so spoedig opgekom het, so spoedig sal ons die Here terug wees. Ek dank en ek eer die Here vir sy goedheid. Ek is saam met Suster Dania bly en dankbaar dat ek vir hierdie kerk kan wees onder die gesag van pastoor en suster. Ek julle nie op nie, maar ek dank die Here vir die wysheid en die kennis wat hy het oorgedra aan ons. Amen. Prys die Here. Goedenavond, susters. Ek kan nie langer stil sit daar nie, dit is warm. Ek moet maar, ek moet dit ek noem dit hoor vanaand. Is die afgelope 2 weke, kan ek groot vrywilligheid sê, dit is vreeslik geweest. Die getrekkery, ons getrekkery, julle weet, julle was hier geweest die aand, toe ons bid ook, en ek kry die antwoord vir die pos wat ek ook echt gevra, ons het gebid vir hom. Wie die vers in die Bybel wat sê, die duiwel oor ons is 'n brandende leeu om te sien, dek en slag en verwoes. Ons onderskat daai vers vreeslik baie. En weet jy wanneer jy bietjie aan depressie is, en dit raak so bietjie warm en druk, en dinge werk nie soos jy het wil hê nie, dis juist dan wanneer jy op sy gevaarlik te slaan. Ek sit met my hele familie met my skoonouers. Ek is baie lief vir my skoonouers, dat is ons goed. Maar dit raak frustrerend, want goed wat al 2 weke, 3 weke terug moes klaar gewees het, is nie klaar nie. Dan sit teels, dan sit kaste, dan sit die verdeling, dan sit... En ek is elke dag, heel dag by die skool, en ek daar staan en kyk hoe werk het. My vrou is bezig om te werk, die kant, my kinders is by my skoonmaal en moes staan ek. Die aande 6:07, dan kom hulle aan nie, dan moes hulle uitpak, wat ons die mensje ingepak het. Met die reën, toen was ek my ou vroukie haar goed dra, nou sê, hoe verwag ek van haar my groot goed te dra? Maar sy gooi, sy dra. En ek is frustreerd, en ek rijd dispatch toe. Maand laat, ek is daar gesê, gaan jy slang gaan pad, ek gaan gauw die
laaste paar goedjies gaan. Net om so 'n bietjie alleen te wees, maar ek is moedeloos. Ek is bang en ek weet nie wat se kant toe nie. Kort herinner hy aan my. Was dit die regte besluit? Was dit die regte besluit? Ek maak die fout. Net die agter, die brug. Ry ek, en daar is niemand wie snel weg. En ek slaan so op die stuurwiel en ek sê, Here, ek het verkeerd besluit, ek het verkeerd gehoor. En is soos iemand wat langs my sit, wat vir my sê, durf jy dit vra? Dat groot skrik, ek stop, daar opiet en soos ek so mekaar kom, die baie. En ek sien, dit is nie bangste wat ek my Here was. En ek kyk rond die kant, wat dan, ek sien niemand nie. En weer praat die stem met my. Ek het vir jou die deur oopgemaak. Is soos iemand wat my praat in die kar. Maar weer ek is so vol vrees dat ek sit in my kar en my oor toe. Ek weet om wie waar gelukkig ek het in die kant gepaak. Ek het vir jou die deur oopgemaak. Moet my nooit weer question. Dis 'n les wat ek saam my sal dra vir die res van my lewe. Die Here het die deur oopgemaak. Duivel wou steel om te question, was dit die regte besluit? En vir die vermetelheid vir my om te vra, Here, maar was dit die regte besluit? Omdat al hierdie goed te gebeur, alles loop verkeerd. En kyk bietjie wat gebeur. Wanneer 'n deurbraak in jou lewe kom, en daai goed is van jou skouers af, verstaan die duivel. Hy soek hy vreugde van jou. Hy soek jou so 'n bietjie onder die pamp, ons noem dit onder die pamp. As jy so 'n bietjie onder die pamp is, dan begin die twyfel. Is dit nou reg vry? Is dit nou reg vry? Is dit nou regtig so? Nou susters, ek kan vanaand hier sê soos ek hier staan. Weet nie wie wat ek hoor nie. Kom ons weet, ons vertrou op die Here. Ons vertrou op sy woord. Want alles wat hy sê, is ja en amen. Hy maak nie foute nie. Ons is die wat foute maak. Hy maak nie foute nie. As hy het deur oopgemaak het, geen mens gaan toemaak nie. En as hy het deur toegemaak het, gaan geen mens oopmaak nie. Loof hom, prys hom vir sy grootheid, sy goedheid en sy kinders in my lewe. En 'n les wat ek geleer het, ek sal hom nie weer question nie. Amen. Was nou net so voordat jy sê, toe wil my kom ons so getuig, ek kan nog nie kom ons het van doen. Ek praat van baie jare terug, ek net in die kerk gekom, ek was op Salie gewees, sê raak, want hy geen arm nie gehad. En as het koud in die winter, dan sit ons daar, die kerk was net omgedraai, sit ons daar so voor, dan vat hy om, maar weer die arm van so, en sê dit was so broer, vanavond gaan die mooi wees Christen in die kerk vir my. En ek kon dit mooi verstaan dat my broers en susters. Mens moet altyd ek is lief vir huis nie, ek wil altyd graag hier so wees. Maar as baie kere wat jy nie kan wees nie. En ek sal daai nooit vergeet nie. Dit kan maar hoe koud gewees het, dit kan maar hoe gereën het, dit het so 'n bietjie gedra. Kom ons sal by die deur en dan vat jy nou stop met en trek hier so. Dan vra ek my hoe toe gaan my ook nou. Dan kyk ek hoe man dink, wat gaan die man? Jy kom nou nie lekker die woord nie wat nie. Broers en susters moet hy moet begin vind vir jou. Ja. Die krag van Here sal sommer nou kom. En ek wil vanaand vir julle so dankie sê, weet ons moet ons ouer gardes wat in die kerk is moet ons waardeer. Amen. Ek is ook nie van die jongste nie, maar ek is nie oud nie, maar ek wil vir jy sê, dinge wat hulle deurgegaan het, wat jy nou geluister, wat ek gesien het op my oë in ons bediening,
Veral op die konferensie, dit is vir my 'n belewenis, soos dat ek nie vir julle beskryf dit nie. Gerard sou weet ook, waarby jy het nie op ook, as jy na 'n konferensie toe gegaan het, jy kom heeltemal 'n ander mens terug, broers en susters. Maar dit help nie, jy kom 'n ander mens terug nie. Jy is net 2-3 weke na los, alles weer net so. Jy moet dit saam met jou dra, en vir die mense daar buite kan gee. Ek prys die Here daarvoor. Amen. Ek wil net my getuienis gee, ek was nou, is dit nou 3 weke oud, of 4 weke terug wat ek my operasie gehad het, en altyd in my hande, en toe ons by die hospitaal kom, toe is daar eers kind nie vir my 'n kamer of 'n bed om my voor te berei van my operasie nie. En so eindig ek in die babakamer, ons is nou 3 vrouens, so eindig ons in die baba, nie een van die kop te gaan help of vir my pas nie, maar in elk geval, ek sit maar daar op die lysie boy toe nou man. In elk geval, en toe skryf ons van die een kamer en die ander kamer, maar ek is eerst op die lys, so ek moet nou voorbereid word vir die operasie. So kom ek nou dat ek al in 'n 3de kamer gesit word, want die vorige aand was er soveel ongevalle gewees, dat daar nie plek is in die gewone saal wat moet gaan nie. Maar in elk geval, so kom die duivel ons nou ingesluit, en die duivel ons my nou toets, en hy wil my ons wat series maak, en gewoonlik raak ons nou opgewerk en so aan. In elk geval, maar ek is nog baie rustig en kalm, en is ons al by die 3de kamer, en hier kom die vrou so aangejaag, want ek moet theater toe gaan, en ek is nog nie eens aan my oude penaities van my, of nog niks nie, maar hulle wag al van my in theater. In elk geval, so is ek nou voor theater, stoot hulle my af, maar hier kom die narkotiseerder, en dis 'n vrouwmens, en daar is eweskelike botsing tussen my en haar. Ek is doodstil, ek is rustig, en ek het gebid, en ek is kalm, en ewesklik, dis asof sy net 'n woede het oor haar, en sy kan my, asof sy my kan hanteer nie, ek weet nie, dit lyk nie of die duivel losgelaat is vir haar. Nou let, Here is my, skyn die lig nou so helder, dat het na haar omkrap, of wat gaan nou weet, maar in elk geval, nou soos ek in theater, en omdat al 2 ander nou gelyk gedoen word, strip hulle my nou vas op die bed. Maar hier kom die narkotiseerde vrouwtjie in, en ek het al baie operasies in my lewe gehad, maar waar ek altyd op my senuwees en so was, maar hier en bang was, maar hierdie keer het ek die rustigheid en ek is so kalm soos nog nie. Maar die vrou kom, was sy nog steeds 'n woede in haar. Maar hoor jy, sy klap hier die arms van my, maar gelukkig is my arms vast, maar die oude lande sal haar nog gerol het. Maar dankie Here, ek is siel gered en ek is kalm en ek is so rustig. Maar sy, en hy is vastgestryk, maar sy klap my, maar dis nie soos daai van, sy kry nie die aard nie, dit is soos, sy skiet my, sy het later aan 4 drups in die hand, want sy kry nie op aarde nie. En later sê sy vir my, die goed is reg, en ek sê vir my, die goed is in my weefsels, en dis nie in my aarde nie, nee, wat weet ek, nou so 'n klein raakje en so. Maar die vrou is omgekrap, maar want sy klap my, ek het later aan 4, so sy 4 in die een arm alleen. Nou gaan sy na die arm toe, sy moet in die arm ook 'n druk kry, en al 2 arms op drugs kry. Sy vertel die dokter nie, hy moet maar met haar werk, want die dokter wil met die aan begin, dit is wat die probleem is, sy vertel die dokter nie, hy moet met die aan begin. Maar nou is het so van die drugs, hy weet nie waarom te begin nie. Maar in elk geval, weet jy, dit leed dan, en het begin het weer te bid, en het raak net weer kalm, en is dit, Here, die vrou gaan nie met joy kom stel nie, want hier is nou iets hier reg nie, ek kan voel, hier is my gees bots nou met die vrou. Maar in elk geval, ek hoor het net, soos die Here het binnen my gees praat, en sê, Jolanda, ek wat in jou is sterker, as wat in die wêreld is. En maak nie saak, sy met jou vlees aanval, maar jou gees sal sy nie kan aanraak. En ek begin het kalm oor my te kry, en weet jy, toe sy kappe gaan, maar nou sit nie die skade nie, sy langs my, want ek is besig met die Here. En ewe skielik, toe sy my nou moet inspuit, hoor jy, toe trek my hele liggaam in 'n hoop, maar nou is my hande vas, maar my bene en alles te trek op
soos 'n fit soos 'n aanval die pille kry. En ek sê, Here is nog steeds in beheer. Nog steeds in beheer. Hierdie vrou gaan nie meer koos nie. Die sonde gaan nie vandag meer koos nie. Nou moet jy weet, jy moet onder narkose so gaan. En ewe skielik, toe sy die masker opsit, het ek nie meer asem nie. So nou lyk dit so, nou meer ek vir hulle probeer verduidelik, want ek kan nie praat met die asem, ek het niks. En sy vat daai masker, maar sy druk hom vas, sy druk hom met my neus plat. So sy daai masker druk, soos ek nou tekeer gaan op die bed, en dis die laaste wat ek onthou. En gewoonlik as jy uit narkose uitkom, dan sit hulle mos in soos 'n recovery room. Toe ek wakker skrik, toe ek in my eie kamer, wat hulle nou vir my voorberei. So ek wil net sê, ja, die duiwel kom, hy wil jou joy kom steel, hy wil vrees in jou sit voor jy ingaan, en dit het letterlik gevoel of ek doodgaan op haar tafel, maar ek het nog steeds vastgehou in die vrede van die Here gehad, soos nog nooit tevore gehad het. So ek wil net aan die eer gee daarvoor. Amen. Ek wil gou voordat ek voor ons gaan doen wat ek moet doen, wil ek net gou 'n liedjie sing vir julle. Raak nou al bekend dat ons nou maar 'n liedjie sing. Ek weet nie of julle hom ken nie. Ek weet alles onthou. Jy my help. Die moes nou net gaan sien so. Jy kan maar voort. Dis 'n mooi liedjie. Nou, ek kan net nie die hele lied sing nou nie, want dan gaan ek die regte kies, maar hierdie deel kan ons baie van sing. En dit is waar gewoonlik ook waar ons gaan. Wie is jou anker? Nou, daar is 'n liedjie wat sê ons is 'n anker. Maar terwyl ek voorberei het, so kom hierdie by my op en geanker in Jesus. So ja, ons kyk. Geanker in Jesus, ek kan die storm staan. Geanker in Jesus, as golwe oor my slaan. Geanker in Jesus, met krag doen hy my aan. Geanker in die rots van die eeuwe. Geanker in Jesus, ek kan die storm staan. Geanker in Jesus, as golwe oor my slaan. Geanker in Jesus, met krag doen hy my aan. Geanker in die rots van die eeuwe. Geanker in Jesus, ek kan die storm staan. Geanker in Jesus, as golwe oor my slaan. Geanker in Jesus, met krag doen hy my aan. Geanker in die rots van die eeuwe. Geanker in Jesus, ek kan die storm staan. Geanker in Jesus, as golwe oor my slaan. Geanker in Jesus, met krag doen hy my aan. Geanker in die rots van die eeuwe. Geanker in Jesus, ek kan die storm staan. Geanker in Jesus, as golwe oor my slaan. Geanker in Jesus, met krag doen hy my aan. Geanker in die rots van die eeuwe. Amen. Prys die Here. En wie is jou anker? Dis nou nie my boodskap nie. Ek wil gou vir ietsie lees, en ek het eers my bril sit. Al kom my bril dra, sodat ek my oor nie, of steeds ek kan glo wat ek lees nie. Terwyl die getuienisse so was, kom iets nou by my op. Baie jare terug, as ek dink aan die oorlog en goeders, dan moes hulle 'n briewe skryf. En dan, wanneer jy die brief geskryf het, dan kos hy, jy weet nie hoe lang het vat by die persoon om uit te kom nie. En
Ek dink baie keer aan ons sê vandag net 'n boodskap hê soos ag, ons voel nie lekker nie of bid vir my. Dan weet ons jy voel. Ek dink in daai tyd was dit baie moeiliker geweest. Ek was nie daar nie, maar ek dink as jy die films kyk dan dit vertel nie die hele storie nie. Van wanneer die persoon 'n brief geskryf en het opgedaag by die huis nie. Ek kan dink baie mense was in verwarring geweest, baie keer gewonder, is jou kind lewendig, is jou man lewendig, en dan kom daar 'n brief, dan skryf hy oor wat gebeur het met hom, hoe dit in die oorlog is, en dan verwonder jy jouself van wat gebeur. En dis soos of die Here vir my wys toe nou, hierdie is geskryf, nie deur 'n mens aan. Ja, daar was so skrywers gewees wat by mekaar gesit het, maar dit is uit die woord van God. Die woord sê, die woord van God is deur hom en tot hom en alle dinge is uit hom uit. Daar's niks wat hierin is wat 'n mens uitgedink het nie. Hier kan ek nie en jy uitdink nie. Ja, die wysheid en die kennis kom van die Here af, en die Here gee vir ons mooi wysheid en goed. Daar's boeke wat ons gaan skryf, wat ons kan sê, die Here het regtig iets groots vir ons gedoen. Maar ek dink so daaraan, hierdie is geskryf, en dit wat hierin staan, is wat die wêreld nie van hou nie. Maar hierin is iets opgeskryf, wat ons kan maak dat ons hemel toe gaan, uitsien na dit wat na voor lê. Ek wil vir jou vanaand sê, wanneer ons gaan bid, en ek wil graag hê ons moet bid vir hierdie spesifieke meisiekind, maar voor ons gaan bid, wil ek hier lees wat skryf, dis in 1 Kronieke 16 vanaf vers 7, as ek wil lees. Die opskrif sê, Psalm, Dawid se Psalm. En weet jy wat vang my op van dit is dat Dawid gaan deur hierdie moeilike tyd in sy lewe. En op sy ou dag erken hy nog steeds wie sy koning is. Deur sy moeilike tyd weet hy wie die Here is. As 'n jong seun is hy gesalf, hy het deur baie verkeerde goed gegaan in sy lewe, baie goeie goeders gegaan, maar hy het vasgehou aan die woord van God. En ek wil vir julle lees wat staan daar, hy sê, op dieselfde dag, toe die eerste maal, het Dawid aan Asaf en sy broers opgedaag, om hom die lof van die eer te sing. Loof die Here, roep sy naam aan, maak onder die volk sy dade bekend. Sing psalms tot sy eer, spreek van al sy wonders. Beroem julle in sy heilige naam, laat die harte van die wat die Here soek bly wees. Vra na die Here en sy sterkte, soek die aangesig altyd deur. Psalm 42, kan jy dit vir my opsit daar? Psalm 42 vers 2 en 3. Nou gaan jy dit voor my kry. 42 vers 2 en 3. Soos 'n hert smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van die Here van God verskyn? Soos 'n hert smag. Smag jy vanaand na die werk van die Here? Ons praat vanaand daar in die bidkamer daaroor en broer Gerard noem dit dat dit is wat ons wil soek en ons almal sit op skoppe. Ja, dit is wat ons soek. Met wat soek jy die Here? Hoe smag jy vir die Here? Terwyl ek hierdie oproep ontvang het, en ek gaan nie die details daarmee deel nie. As jy daarvan wil weet, dan kom sien jy my, dan kan ek vir jou verduidelik wat gebeur. Maar die vyand is so lustig, my broer het nou genoem, my suster het nou genoem,
Hulle het nie geweet waaroor ek nou gepraat nie. Niemand het geweet dat ek het voorberei het nie. Ek het net vir die persoon gesê, vanavond gaan ons ek gaan vra dat julle saam by bid oor hierdie saak. Hierdie jong meisiekind moet môre gaan vir 'n hof toe gaan, oor 'n saak wat daar gebeur het. Ek wil vir jou sê, ons het vandat ek in hierdie gemeente ingekom het in Januarie, het ek gesê, ons moet hierdie kinders opdra. Hier staan Abigail nou voor en getuig. Uit haar eie, ek weet of haar het van gesê om te doen nie, maar ek kan vir jou sê, ek het dit gedoen nie. Die ander dag staan, kyk, nee, dit is kyk, is jou meisiekind, ja. Becca staan op en sy getuig, die by die jeug. Later om toe besef ek kan nie aangaan met wat ek moet doen nie. Die kinders is honger vir iets wat ons as groot mense nie meer raak sien nie. Julle getuig daarvan nou vanaand, dit is wat die Here gedoen het vir ons. En my gebed vanaand is dat ons daai jong meisiekind moet opdra aan die Here vanaand. Dat die Here werk dadelik in daai saak sal intree. Wanneer hulle in daai hof sal instap, dat die gereg, en ek weet dis nie hoe mense moet optree, maar ek wil vir julle vanaand sê, ons moet bid dat die Here sy naguns is in elke saak op daai oomblik. Wanneer sy instap, hulle sal weet, dit moet na haar kant toe draai. En ek probeer nie dat ons kan kies nie, maar ek het vanoggend dit ook gesê, daar's 'n reg en 'n verkeerd. Kyk, luister, ek moet vir julle dit sê, en ek het vanoggend gesê, ek het geweet as ek verkeerd gemaak het. Elkeen van ons wat hier sit vanaand weet, dat jy toe jy fout gemaak het, jy geweet is 'n fout. Jy kan getuig daarvan. Maar ek wil vir jou sê, as jy weet jy het verkeerd gemaak, en jy weet wat is reg, dan weet jy is in die verkeerde kant van die reg. En hierdie kind het die Here nodig. 'n paar maande terug toe was haar lewe neem. En ek is jammer ek het nie geweet daarvan nie. Maar daar is soveel mense wat beskerming oor haar is en haar help om reg te kom met wat met haar gebeur het. Ek gaan nie uitbrei nie, jy kan jou eie denke daaroor gebruik, maar ek wil vanaand hê dat ons sal intree vir hierdie kind. Hierdie jong meisiekind. Weet jy wat is die grootste aanval in ons as kinders van die Here se lewens? Is ons kinders, ons jong mense. Weet jy hoekom? Kyk net 'n bietjie rond jou, hoeveel jong mense is vanaand in die kerk onder 20? Dan gaan jy sien, ons sit met 'n probleem. Ons het genoeg jong mense in hierdie gemeente, maar nie vanaand is hulle hier nie. En my hart gaan so uit vir jong mense, om hulle terug te kry by die Here. Dit kos ons 'n werk, maar dit gaan ons harde werk ons op ons knieë te wees. En ek wil julle vanaand vra, as jy nog nooit oor 'n saak gebid het, so ernstig soos vanaand nie, wil ek vir jou vra, begin saam hande vat. Want die God gaan vanaand 'n saak oopmaak in daai kind se lewe, en dan wys dat die Here 'n werklikheid is. Weet jy, die dag toe ek Jesus ontmoet het ek Jesus gesien wie hy was. Dit wat jy van gepraat het, wat in jou voertuig gebeur het, dit is hoe die Here werk. As jy dit nie geglo het nie, dan sou jy nie vanaand nie gewees het nie. Jy sit vanaand nie om entertainment te ontvang nie. Ek wil vir julle nou wil sê, want as ons hier was vir 'n konsert, dan het ons almal die toets gedop vanaand. Dan is ons ook in elk geval vol gewees het vanaand. Maar ons is nie, want ons is hier vir, laat we praatjie so goed is, ja, ons maak grappe. Ons maak daai goed is, maar vanaand is daar 'n ander saak wat opkom. En ek gaan vra dat jy saam met my gaan staan en saam met my gaan bid. En as jy voel, jy kan intree vir hierdie kind, dan doen jy dit. Ek wil in elk geval, ek jou gebruik as 'n voorbeeld. Wil jy nie vir my kom voorstaan nie? Nou die kind is nie haar ouderdom nie, maar ek het dit in die afgelope tyd ook gedoen, en ek gaan vir jy sê hoe doen ek dit. Ons gaan haar gebruik as 'n manifestasie, en jy gaan jou hande op die kind lê, asof jy die hande lê, staan jy so voor vir my. Soos of ons hande op lê vir daai kind wat môre in die hof moet verskyn, met die saak vir haar,
Nou ek wil vir julle sê, net voordat ek nou dit regstel, die kind is in die regte kant van die gereg. Dis hartseer wat met haar gebeur het, maar ons gaan intree dat die Here haar gaan genees. Soos die vrou wat 'n bloedvloeiing gelei het, gaan die Here haar ook genees. En haar herstel, in haar gees, liggaam en siel. En ons gaan dieselfde doen, en ek wil vanaand vir jou sê, as jy getwyfel het aan die Here se gebed, in geloof, gaan ek jou vanaand wys hoe werk die Here. En ek gaan dit môre op die groep sit, en ek gaan julle bel, as julle my nie glo nie, gaan ek julle laat weet hoe die Here antwoord. Ek het gesien, deur manifestasies, en dis hoekom weer die jong meisiekind in staan, ons gaan haar gebruik so vanaand, as 'n manifestasie. Hoekom doen ek dit? Want dis hoe die Here werk. Ek weet nie, dit is net voordat ons begin bid, ek moet dit gou vir julle vertel. Ek vertel dit vir iemand. Hierdie sendeling werk hier in Afrika, uit Skotland uit, en werk in Afrika. En terwyl hy in Afrika besig is, by hierdie, wat ek sê, hierdie village, ekskuus vir die Engels en die Afrikaans mengery, werk hy daar, en die chief sê vir hom, luister, ons moet vir onsself gereed maak. Daar kom mense vanaand om ons dood te maak. Hulle het klaar gereël, hulle gaan ons doodmaak, en daai sendeling saam met die village begin bid, en hulle bid, daai aand, bid hulle vir deurbraak en Here is help. Die geveg kom toe nooit nie. Die sendeling en hierdie chief van hierdie tribe loop toe, en hulle ontdek hierdie ouens wat hulle eintlik sou aanval. En hulle sê maar, hulle het eers swaar of spiese of niks meer by hulle nie. En die sendeling sê van, hoor, so ek nooit gehoors hoor, hoekom het jy ons nooit aangeval nie? En hy sê, luister, weet jy wat het gebeur? Ons is op pad na die village toe. En ons is op pad om daai village te gaan vernietig. Want omdat hulle die Here dien, wil ons hulle wys wie is in beheer. En hulle sê, terwyl hulle opdag, toe hulle so 'n heuweltjie kom, sien hulle 39 reëse wat voor hulle staan en die village staan. 39 reëse. En daai 39 reëse het hulle so laat afskrik, dat hulle weggehardloop het. Hulle is so bang om daai village aan te val, want hulle weet, daar's reëse wat daai plek beskerm. Die sendeling gaan terug Skotland toe, en hy kom by die kerk waar hy is, en hy getuig, hy sê vir hulle, ek wil julle gou vertel, van hierdie goeders, wat die Here vir ons gedoen het, en hier staan 'n ou man op, en hy sê, broeder, wanneer het dit gebeur? En hy sê vir hom, dis die dag en die tyd, en die man gaan haal sy boekie, en hy vat sy boekie so, hy sê vir hom, ek wil jou gou iets wys. Hy sê, ons is 39 in ons gebedsgroep. 39 bid daai aan selfde tyd, selfde oomblik vir 'n wonderwerk. Want die Here in jou hart, ons moet bid vir daai sendeling in Afrika. En daai man word beskerm deur 39 reëse. Weet jy wie was die reëse? Die mens wat gebid het. Nou ons is nie 39 vanaand nie, maar ons is net genoeg om ook reëse te kan wees in 'n saak wat vir die wêreld onmoontlik lyk. Vanaand wil ek vir jou sê, as jy glo in wonderwerke, as jy glo in dat die Here nog steeds kan aanraak, dan is dit jou kans. Jy gaan saam met my opstaan. Ek gaan nie alleen bid nie. Julle gaan saam hande oplê. Ons gaan hierdie kind gebruik as 'n manifestasie. En die Here gaan werk in daai saak môre. En die Here gaan daai kind se lewe red. Sy kom kerk toe. Ek moet dit ook sê. Sy is 'n kerkganger. Die mense wat saam met haar is ook kerkgangers. Maar hulle weet hulle kan nie meer nie. Volgens die boodskap het hulle so geraak. En al wat hulle agtergekom het, is jy moet onthou, dat Iris het ook gehardloop. Hy het ook nie die Here gedien nie. Maar weet jy wat het hy gesien? As ek net die Here kan aanraak. As ek net as die Here net sy hand sal oplê. Weet jy wat is interessant? Petrus en Johannes loop net. En die Bybel sê, as hulle skade weer op die siekes val, dan word hulle gesond. Hulle skade weer. Die woord van die Here leer ons in Psalm 91, hy wat skuil in die allerplek van die hoogte,
sal vandag in die skare weer, in wie se skare weer, en God almagtig se skare weer. Kom ons staan vanaand op, en ek gaan vra dat my broeders my gaan help. Julle gaan help, julle gaan hande oplê vanaand. Draai vir my na my kant toe, dan gaan julle gaan my help, julle gaan nie net staan en kyk vir my nie, vanaand bid ons saam. Ons bid vir 'n wonderwerk moet plaasvind. Ons bid nie vir niks in hierdie kerk nie. Ek wil vir julle vanaand ook sê, net voor ons begin bid. Ons bid in hierdie kerk, ek het vir julle gesê, ek gaan nie ophou, nie voordat die Here begin antwoord in hierdie kerk nie. Hier's mense wat siek is, krankheid het, maar die Here kan antwoord. En as jy glo vanaand, dan sê ek vir jou, kom ons vat hande en ons begin bid, asof daar 'n wonderwerk gebeur in hierdie kind se lewe, wat môre in die hof moet verskyn. Amen. So kom julle met salf, geef hulle die salfolie dat hulle salf. Here, ons kom bid, Here, vanaand, en ons bid deur hierdie kind, dat daai kind, Here, môre wanneer sy in die hof verskyn, dat die gees van die Here haar sal beskerm, en sal lei, en dat sy sal sien, dat die mense wat saam met haar in die hof instap, sal sien hoe die hand van die Here in sal kom in daai hof in daai saak in, en dit sal styling maak tussen wat reg en verkeerd is. Here, ons bid dat die salwing op haar lewe sal rus. Ons bid dat die gees van die Here op haar sal rus, en deur die manifestasie, Here, roep ons uit, dat U, Here, haar sal aanraak, in haar krankheid, Here, dit wat sy seer en haar liggaam beskadig is, Here, deur die werk van die vyand, roep ons vanaand, dat sy sal gesond word, en dat sy sal genees word, en dat sy sal inkom, en sal getuig, hoe Jesus haar aangeraak het, dat dit nie 'n mens se hand was nie, maar die hand van die Here was. Here, ons kom bid ook vanaand, dat U, Here, in daai saak sal intree, dat daai man skuldig bevind sal word, dat dit nie uitgestel word nie, dat lyk is dit 'n uitgestelde saak, Here, maar by U, Here, is daar 'n ja en 'n amen, en U gerug, Here, wil dit in plaas elke oomblik van die dag. Daarom bid ons, Here, dat die gerug in sy volheid sal intree in daai saak in. Ons bid, Here, vanaand, dat U, Here, ons weet, ons vergewe hom ook van sy sondes af, dat hy verkeerd gedoen het, maar ons bid, Here, dat daar 'n werklikheid sal wees, 'n werklike inraking sal wees van U krag, Here, dat die gees van U, Here, die aanklawerk sal doen, Here, dat daar 'n skeiding sal wees tussen reg en verkeerd, Here, ons bly die bloed van Jesus Christus oor haar, Here, as jong mens, Here, ons roep die Here aan in hierdie onmoontlike tyd, Here, vir die saak wat onmoontlik is, tot dit 'n saak van lewe sal wees. Ons bid, Here, dat U Gees daai kind sal lei, elke die gereg, die hofmeester, Here, van die hof tot binne in, Here, tot waar ons op ons stoel sit, dat die saak, Here, voldoende sal wees in die wil van die Here. Ons spreek ook lewe in daai saak. Ek spreek lewe in daai jong mens in, Here. Ons spreek lewe in haar lewe in, dat sy sal uitstap daar met vreugde, genesing, oorwinning oor die werk van die vyand. Here, dat ek kom bid, Here, vanaand, dat elke die vyand toegestaan op ons jong mense. En ons roep dit, Here, vanaand aan. Ons lig hulle op, Here, ek bid die bloed van Jesus, met elke jong mens, en ons sterk, Here, vanaand. Roep ek U aan, Here, ek vra dat U ons kinders sal honger en daar sal maak, vir die Heilige Gees. Ons bid, Here, vir 'n ontevredenheid in die Gees, Here, in hulle harte, dat hulle die Here sal soek met alles wat in hulle is. Ons bid, Here, vir 'n openbaring in hierdie saak, Here, ook vanaand. En ons bid in die naam van Jesus. Ons gee al die lof en die eer, en Here, wanneer U antwoord, dan gaan ons U naam verheerlik, want U kom toe die lof en die eer. En ons maak al gees, siel en liggaam oop toe onder U kosbare bloed.
Maak ook al elke een wat vanaand hier staan, toe onder u kosbare bloed. Beskerm ons, lei ons in gees en waarheid, en dat die Here alleen sal u eer kry in Jesus naam. Amen en amen. Prys die Here. Daai seer in haar hart, Here, ons vandaan kom, ons van U, daai seer kom wegvat, en daai seer vervang met U liefde, Here. Here, ek kom bid vir haar denke, Here, dat U haar denke sal vernuwe. Here, dat haar denke vol van haar slegte goede, Here, dat U haar denke sal vernuwe, en kom skoon maak, Here, en vir haar nuwe drome sal gee, Here. Waar sy nuwe drome sal hê, Here, waar U vir haar pad sal wys vir U, Here. Dit is so wat ek bid vir haar liggaam, Here, waar sy stem maar haar vrees oor haar liggaam is, bindings oor haar liggaam is, kom ons vanaand in die magtige naam van Jesus Christus die Nasaret. Ons vra, Here, dat jy al die bindings of vrees en bewas sal wegvat, Here, en ons vra kalmte, Here, en ons vra rustigheid, Here, en ons bid vir, Here, daar was op pad voor die Jesus dat sy met die vrees sal hê, Here, dat sy bolder sal hê, Here, dat sy weer, Here, die pad wat sy stap vir die spoor, Here, en daar was nie die kan nie, Here, kan nie, Amen. Prys die Here. Prys die Here. Baie dankie vir julle gehoorsaamheid. Ek kan my musiek nie spot sit. Ja. Lege tyd. Okay. Tyd vir ons. Die Here het net nou op my hart gelê. Dit was sê, ek was ook een keer, was my hart baie seer oor 'n saak, en ek het gebid daaroor, en ek weet dat in die woord van God is daar 'n antwoord vir elke saak. En soos ek by die eetkamertafel so sit, plooi ek so deur die woord van die Here. En die volgende oomblik rit die deur oop met 'n wind wat inkom. Maar dan kom so groot skade weer. Kom so oor die tafel en oor my, en ek begin bang raak. En ek hoor net 'n stem vir my sê, Jessica, moenie bang wees nie. Ek is die skade weer aan jou regterkant. En so is die Here se skade weer, ook in elkeen van ons, is hy die skade weer aan ons regterkant. Prys die Here. Ons gaan nou eers begin. Ek gaan nou open met gebed. En dan gaan ons mooi begin, want ek sien ons het nog baie tyd. Julle is ons nie alles na huis toe nie. My vrou is hier vir Pieter Waai. Ja, prys die Here. Ek wil net nou, dis die voorbereiding. Yes, ek gaan moet doen wat die Here op my hart lê. En as ons daar aangaan, moet ons maar aangaan. As jy wil huis toe gaan, moet jy maar na huis toe gaan. Voordat ek dit doen, kom ek gaan net gou vir julle sê, die afkondigings vir hierdie week is, daar is bidduur, daar is sisters bidduur, daar is nie sondagskool nie, daar is net oggenddiens. Die vrouens gaan die diens doen. Prys die Here, hulle gaan 'n bietjie werk verslag. Vir die wat agterbly, die mans wat agterbly, is sterkte vir julle. Julle gaan 'n bietjie werk saam met hulle. Amen. Maar ek wil net vir julle sê, die Here gaan julle seën hierdie week. Ons gaan hierdie week omdraai vir die Here. Gaan uit wanneer jy uitgaan. Soos daai dingetjie wat daar op ons bord, jy betree nou die sendingsveld. Wees die sendeling in jou eie lewe. Begin die beeld van Christus uitleef van buite toe. En moenie teruggaan nie. Vir die mans wat saam op mannekamp gaan, ek sal met julle praat in die week oor al die goedjies, die reëlings. Ek wil vir julle sê,
Ons het die guns van die Here in ons kant. Kom ons hou dit so, kom ons begin dit uitleef na buite toe. Die mense ken dit nie meer wat ons vanaand gedoen het nie. Ons het eintlik baie vinnig opgehou, maar dit is 'n begin. Die fondasie is reg gelê, want Jesus is in beheer. Ek wil net gou voor ek nou afsluit met gebed, wil ek vir julle 'n lied sing. Ja. En hy gaan so. Die heiland leef nog, halleluja. Die Heer vergewe nog, prys sy naam. Na die kruis kom die kroon, Jesus self sal beloon. Ek weet dat hy leef, halleluja. Die heiland leef nog, halleluja. Die Heer vergewe nog, prys sy naam. Na die kruis kom die kroon, Jesus self sal beloon. Ek weet dat hy leef, halleluja. Die heiland leef nog, halleluja. Die Heer vergewe nog, prys sy naam. Na die kruis kom die kroon, Jesus self sal beloon. Ek weet dat hy leef, halleluja. Onthou hierdie woorde, ek weet dat hy leef, ek weet dat hy genees, ek weet hy raak aan. Prys die Here. Ekskuus oor die stem, my stem wil nie saamwerk nie. Maar ek wil vir jou sê, hou vas aan dit vanaand hierdie week. Moenie laat die vyand donder kry nie. Berei jou grond voor vir die werk van die Here om uit te berei uit jou lewe uit. Amen. Kom ek gaan die teken net so sin en ek gaan vir ons afsluit. Hemelse Vader, dankie vir die geleentheid dat ons vanaand in U teenwoordigheid kon instap, waar ons gesing het, waar ons getuig het, dat elke getuienis sal vasstaan in U woord. Dankie vir elke belofte wat U vir ons gee, deur die woord van waarheid en krag en heerlikheid. Wees saam met my broeders en susters in hierdie week wat voorlê, met ons op wat ver ry, blyk die bloed van Jesus oor elke een, wat ook nie vanaand is nie, oor die saak van môre bid ek, Here, dat U Gees van die Here ons gaan lei. Ek weet al reeds, Here, want ek ervaar die salwing op hierdie saak, U gaan antwoord. Ek weet, Here, met elke broer en suster wat vanaand die sit, gaan U antwoord en U gaan in hulle midde wees die hele week deur. Seën hulle, raak hulle aan, dat hulle met U salwing hier sal uitstap en sal weet Jesus is in beheer. En ons gee al die lof en eer in Jesus naam. Amen.